Goeiemôre, dit is Vrydag die 10de April. Vanoggend 1 Petrus 1 vers 6. Hier skryf Petrus: "Jubel hieroor. Al moes julle onlangs vir 'n kort tydjie deur allerlei beproewings beproef word." Waaroor moet hulle jubel? Oor Christus en die erfenis wat vir hulle lê in sy opstanding, wat verwerf is deur die kruis en dat ons kan weet daar's nou 'n ewige lewe by ons. En dan sê hy vir hom, wees bly oor hierdie goeie nuus, al moet julle soms deur allerlei beproewings bedroef word. Die lewe is nie altyd maklik nie. Ons leef nog nie in die hemel nie. Ja, ons verstaan nie altyd lyding nie. Ons kan nie 'n eenvoudige antwoord daarop gee nie. Amper nie meer as dat die wêreld maar gebuk gaan onder sonde en die invloed daarvan en swaar en seer. Wat ons wel vir mekaar kan sê, is daar's hoop. Daar's hoop in Jesus Christus. Daar's die versekering dat God by ons is. Daar's die belofte van 'n ewige lewe. En dit gee vir ons krag om aan te hou te midde van beproewings, te midde van swaar en seer en goed wat skeef is in die wêreld. Mag jy ervaar dat God vir jou elke dag krag en hoop en sekerheid gee. Dankie Hemelse Vader dat ons in u liefde kan lewe. Dankie Here dat ons kan weet daar is vir ons 'n ewige lewe by u. Hoop, vergifnis, genade. Dankie dat ons kan weet dat u God met ons is, Immanuel. Ja, deur die Heilige Gees, Here, mag ons u teenwoordigheid en u nabyheid elke dag beleef. Wanneer beproewings en hartseer, Here, uitdagings en moeilikheid oor ons pad kom, mag ons beleef dat U die God is wat saam met ons hierdie pad loop, wat vir ons wysheid en krag gee. Ja, Here, wat voorsien wanneer ons nie meer weet nie. Mag ons ook so getuies wees van U goedheid en U genade. Dankie dat ons vir mekaar kan bid, Here, en weet dat U ons ken, ons nood. Waar mense nood het aan gesondheid, aan kos, aan vrede, oor hulle bekommerd is. Ja, Here, oor 'n gevoel van veiligheid as hulle beangst is. Mag hulle dit by U beleef. Dankie dat ons kan saam bid, ook vir 'n wêreld. Here, met al die oorloë en die chaos wat daar is. U is ons hoop. In Jesus Christus se naam. Amen.